ons huis, as ons voor die TV gesit het, dan sit my pa in die middel met sy lazy boy. Nou, ek daar heel op die pinse van ons klomp broers so om en dan my ma en die ander kinders so. Besluit ek, in my huis gaan ek ook reg voor die TV sit, dat ek alles kan sien wat ek wil sien. Ja, ek moet altyd sukkel met jou, jy's 'n probleemkind. Ek het gewonder dat toe ek klein was, of hulle nie die babietjies omgeruil in die hospitaal nie. My pa 'n 9 mil leeg gemaak op my. Besluit ek, vinniger ek wegkom met daai familie, hoe beter. Toe vat ek my backpack en ek laai alles in, R50 in die kous, vat die pad. Ek was al daar waar die son opkom. Hierdie keer wil ek gaan waar die son sak. My enigste uitkykpunt nou is by die naaste see uit te kom, want waar die see is, is daar lewe. En as jy hier by Helies Hoog afkom, dan deur onder is die dorp. Soos ek afkom, voel ek, jes, ek het dood gegaan. Ek was in 'n ongeluk gewees. Yes! Uiteindelik kan ek nou 'n lewe begin. My naam is André Potgieter. Ek is van Fornalle. Dis my dorp en niemand kan hom wegvat nie. Niemand kan my uitjaag nie. Hier gaan ek 'n toekoms maak vir my. Nou gaan die poppe slaan. Daai rugsak wat ek daar bo. Ek het gekom met daai rugsak. En kyk wat ek hierso het. Sal ek al hierdie goed in daai rugsak kan sit? As jy hier in die poort is, jy raak gerelax. Want die mense hierso in hierdie dorp is so vriendelik. Hulle is almal daar om jou te help. Fornalif is nie deel van Suid-Afrika, is 'n hele plek op sy eie. Ja, ons plek is amper soos Noag se ark. Ons het bietjie van amper alles hierso. Ek weet dis 'n honde plek. As jy hier inkom, moet jy aanvaar wat jy sien. Sy het begin met hierdie ding om die diere te beskerm teen mens. As ons 'n rand het, gaan 90 sent daarvan gaan alles net so na jou honde toe. Hierdie honde het almal my en André se kinders geraak. Welcome to Pellet Palace. Hallo jy. Ek sal altyd daar wees vir iemand terwyl ek in hierdie dorp bly. Sal ek altyd daar wees om iemand te help. Ek sal nooit iemand los nie, want ek weet hoe dit voel. Jy sien mos hoe lyk hy. Maar hulle sê don't judge a book on its cover. He's a normal person. Well, I must say, André helps everyone. The gentle giant. You know who makes the town nice? Yeah. You. I love you. I love you. But we are fighters. But mainly, we are survivors.